maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Het jy al ooit gewens jy kan oorbegin? Miskien. Jy het dalk iets verkeerd gesê en wou dit terugvat. Jy het nie geluister nie en toe in die moeilikheid gekom, of jy het 'n fout gemaak en gewens jy kan dit net uitvee. As ons eerlik is, maak ons almal maar foute en soms laat dit ons baie sleg voel. Maar vandag se gedeelte leer vir ons iets baie mooi. By God kry jy altyd 'n nuwe begin. Ons kernvers vandag is Klaagliedere 5 vers 21. Bring ons terug na U toe, Here, dat ons kan terugkom. In die boek Klaagliedere was die mense baie hartseer oor dinge wat verkeerd gegaan het. Hulle het geweet hulle het foute gemaak en hulle het ook geweet dinge het skeef geloop as gevolg daarvan. Maar hierdie vers is soos 'n gebed. Dis soos iemand wat sê, Here, help ons om weer by U uit te kom. Help ons om terug te draai na die regte pad. Gee vir ons nog 'n kans. En weet julle wat is die mooiste deel? God sê ja. Ons wêreld sê partykeer, jy het klaar 'n fout gemaak, dis verby. Jy het jou kans gemis. Maar God werk nie so nie. God sê kom terug. Probeer weer, ek help jou. Hy is 'n God van nuwe beginne. Wat kan ons hieruit leer? God gee tweede kanse. Jy's nooit klaar by God nie. Hy gee altyd weer vir jou 'n kans. Ons kan leer dat ons kan verander en groei. Met God se hulp kan ons leer en beter word. En laastens leer ons dat God ons vergewe. Wanneer ons jammer sê en opreg is daaroor, maak God ons harte weer skoon. Kom ons bid saam. Liewe Here, dankie dat U 'n God is wat vir ons nuwe beginne gee. Dankie dat ons altyd na U toe kan terugkom, maak nie saak wat ons gedoen het nie. Help ons om reg te kies en om te leer uit ons foute. En dankie dat U ons vergewe en ons help om elke dag weer te probeer. Amen. Daar's hy, maats. Onthou, jy is nie jou foute nie. Jy is nie te sleg vir God nie en jy kan altyd weer begin. God kyk na jou en hy sê, kom terug, ek is hier. Ons begin weer. Tot volgende keer. Totsiens!